Ken julle dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Papa, ek is bang die sterk wind waai ons tent weg. Ja, inderdaad. Gaan gee vir ons daai tou waarmee hy vasgemaak is 'n ekstra knoop. Reg, kaptein. 'n Yslike storm het Moomin hulle op die Sampioenspokies se eiland vasgekeer. Moepapa het besluit dis nie veilig om in sulke onweer terug Moervallei toe te seil nie. En hy was so in die stilligheid nogal bly hulle moes die nag op die eiland slaap. Ek dink nie hierdie barometer is regtig stukkend nie. Hy sal wys wanneer gaan dit ophou reën. Die onweer kan nie meer baie lank so aanhou nie. Dokter weet als. Ek stel voor ons vat die barometer terug vir die sampioenspoekie, sodra die ergste reën ophou. Wat wou terugvat? Daai aardige ongediertes verdien nie so iets nie. En in elk geval, ek hou te veel van die barometer. Ag nee, kom nou, dis darem nie mooi van jou om so selfsugtig te wees nie, dokter Wetals. Onthou, hulle eiland het vir jou baie mooi nuwe blomme gegee. Dink jy nie dis al genoeg nie, hè? Ja, ek veronderstel jy's reg. Dit is seker genoeg. Veral as ek dink aan die fantastiese blom met die meeldrade en die drie stampers wat ek net nou ontdek het daar naby aan die... Oh. Moe papa. Is iets verkeerd. Dit tref my nou ewe skielik. As my geheue my nie in die steek laat nie, het jy my gevra om die boot aan 'n boom vas te bind, né? Ek het ja, hy het dit gedoen. Genade. Hoekom begin ek nou ewe skielik so twyfel? Het ek of het ek nie? My alle krag, die dokter weet als dink jy jy het nie. Nee, ek dink ek het dit wel vasgebind. Ek is net nie seker nie. Wel, as jy dit nie gedoen het nie, sal hulle net eendag ons geraamtes hierso kry. Hm? Nou ons het die boot darm gelukkig baie hoog teen die strand opgetrek. Hy behoort veilig te wees daar waar hy is. Moet ek gou gaan seker maak? Ja, hardloop gou. Anders wonder ons heel nag. Laat my sien. Ek was op pad om die tou vas te bind en toe sien ek die blom en toe ek is nou skoon te mekaar. Wag, ek kom saam. Hoe kon dit gebeur het? As jy my vra, dokter Wetals vergeet om die boot aan die boom vas te bind. Dit was darem nou vir jou ampertjies. Nog 5 minute en ons was sonder 'n boot. Gestrand op 'n eiland. Dokter Wetals sou baie sleg gevoel het. Ons ook. Ai, ek wens die reënery wil nou klaar kry. Is ons nou gestrand? Glad nie. Die boot is nog in een stuk. Wat 'n verligting. So hy was toe aan die boom vasgebind. Huh? Ja. Ja, hy was vasgebind. Dankie tog. Ek het verniet gedink my brein begin vashaak. Dit reën al sagter, dit gaan nou nou ophou. Ek sal bly wees. Dit is 'n goeie barometertjie. Hy sê dit het opgehou reën. Ja, en die wind het ook gaan lê. Ai, kyk julle, ons lantaarn brand is sommer helderder. Wel, aangesien die reën nou opgehou het en dit nog te vroeg is om te gaan slaap, gaan ek nou eers 'n entjie stap. Maar is dit nie nou te donker vir blomme soek nie? Die stap is om my senuwees te laat bedaar. Ek is ook lus vir gaan stap. Dit verveel my dood om hier in die tent rond te sit. Wag, ek kom saam met julle. Help! Help! Hey, wat nou weer? Hier kom daai aardige goeders. Wat se goeters? Daai spoekerige goeders. Die sampioenspokies reg rondom ons. Sjoe, daar's so baie van hulle en hulle gloei almal. Dis die donderweer en die blitse wat die sampioenspokies weer met elektrisiteit gelaai het wat hulle so laat gloei. Nee, ek wonder wat kom soek hulle hier so by ons. Dit lyk nie vir my asof hulle ons gaan aanval nie. Ek dink daar's net een ding wat hulle wil hê. En wat sou jy sê is dit, Boelie? Hulle wil hulle barometer terug hê, sodat hulle kan sien wanneer daar weer 'n storm aan die kom is. Jy is flink van verstand, Boelie. Kom aan, dokter Wetels. Gee asseblief vir die sampioenspokies hulle barometer terug. Nee, hy's nou myne. Die hele eiland se sampioenspokie staan hier buite ons tent. Dit kan 'n gevaarlike situasie word. Gaan asseblief uit en gee hulle barometer vir hulle terug. Nee, Onthou net, jy stel ons almal se lewens in gevaar, dokter Wetels. gee jy dit vir hulle terug. Goed, as jy wil. Pappa, kan ek dit vir hulle gaan gee? Ek is trots op jou seun. Wees tog asseblief net versigtig, my kind. Mamma is verniet bekommerd. Ai, hy's vreeslik dapper. Ek kom net vir julle julle barometer teruggee. Jammer, ons sal hom nie weer vat nie. Eina, au! Eina, julle skok my. Au, Eina! Moomin! Moomin? Moomin, is alles nog reg? Ja, so half en half. Ek is net bly ons het nie elektrisiteit by die huis nie. My arme held, ek is so trots op jou. Jy los haar uit jou boelie. Is alles nog reg? Jy lyk ewe skielik vir my so anders. Is niks nie. Ek dink ek ly net aan skok. Ruik jy ek iets snaaks? Wat is dit? Dis jou hare. Wat? My hare. Hoekom voel my hare so anders? My mooi nuwe haarstyl. Mamma. Mamma, het jy 'n spieël saamgebring? O ja, dame dra altyd 'n spieël in haar handsak. Wag gou. Nou is die probleem net om hom hier uit te sniffel. Maak gou dat ek kan sien hoe lyk my hare, want dit voel absoluut verskriklik. Hier sê my meisie. My hare is pikswart. Dis aklig. My mooiste hare. Dis aklig, verskriklik. Ag, dis nie so erg nie. Jy kan 'n hoed of 'n tulband dra om dit toe te maak. Ek skaam my bors dood. Almal gaan my spot en agter my rug grappies maak oor my. Ek gaan nooit weer mooi wees nie. Ag, toe nou maar waties. My haar, my mooiste haar. Toe maar, vir my sal jy altyd die heel mooiste wees, Moemai. Nie nou weer nie. Ag, dankie tog. Daai nare gedrogte is uiteindelik weg. En nou? Wat gaan aan dat die meisiekind so ongelukkig is? My hare, my mooiste hare. Staan gou op. Ek wil jou iets gaan wys. Ek wonder waarheen gaan hulle. Seker na 'n eiland waarvan niemand weet nie. Ek dink die sampioenspokies wil nou seker maak dat hulle nie weer lastig geval sal word nie. Hulle is darem eintlik baie eienaardige goeters, né? Nee? Miskien vir ons ja, maar weet jy wat? Ek weet jou vir hulle is ons weer baie eienaardig. Ek wou hulle ook graag gesien het. Waarom het julle nie vir my wakker gemaak nie? Ek jammer, maar jy het so lekker gesnork dat ek jou nie wou steur nie. Dokter Wethals is 'n snorker. Ek het nog nooit in my hele lewe gesnork nie. Ekskuus. Jy snork nooit nie. Wel, ek hoop ek sien daai gedrogte nooit ooit weer nie. Ek voel net so. Daai kopdoekie lyk baie mooi by jou, Moemai. Die kleur pas by my, né? Mamma, kan ek maar gou die eiland gaan verken? Ja, hoekom nie? Dankie, mamma. Dis 'n heerlike dag vir rondloop. En die stormsee het dalk baie goed op die strand laat uitspoel. Ek sal graag die ander kant van die eiland wil sien. Wat sê julle? Goeie idee. Miskien kry ek daar nog nuwe blomsoorte. Een, twee, drie. Maak gou, dokter Wethals, maak gou, jy's agter. Jy hou ons op. Kom nou. Toe maar, gaan julle maar so lank vooruit. Ek het hier op baie interessante blomme afgekom. Goed, sien jou dan weer later. Dis werklik geweldig interessant. Met sulke vreeslike groot storms spoel daar gewoonlik die wonderlikste dinge op die strande uit. So skatkiste wat jare gelede gesink het. Miskien nie skatkiste wat jare gelede gesink het nie, eerder skatkiste wat al jare lank op die see ronddryf. Maak nie saak wat nie, ek gaan dit alles kry. Vinniger julle. Halli, so baie goeders. Lekker, lekker. Haai, kyk daai kus. Dis nie diep genoeg vir duik nie. Wonder wat is binne in die kus. Miskien is dit iets baie waardevols. Die kus is aan dol leeg. Kom hier jou stoute, kom hier, ek het jou. Waar is jy by my? Wat is dit? Ek is besig. Dis van die mooiste skulpe wat ek nog ooit gesien het. Ek sal later kom kyk. Ek wil eers vir my 'n skat hier uitvis. Haai, wat is dit die? Ah, Hier's nog een van daai pragtiges. Ek weet wat ek met hulle gaan doen. Damme om mamma se rose bou. Wonder wat is dit daarie? Sissa. Hoekom kry ek nie ook sulke mooi skulpe soos jy nie? Jy's te haastig. Hou net aan met soek en dan sal jy ook vir hulle kry. Moe my! My! Ek het dit gekry. Ek het dit gekry. Ek het 'n regte skat gekry. Kyk. Dit sneeu so wrint hier daar binne-in. Ek het dit in 'n grot sien dryf. Dis baie baie mooi. En wat is dit? 'n Ou skeepsverkyker. Ek gaan dit vir my pa persent gee. Hy sal daarvan hou. Jy het groter skatte gekry as ek. Haai julle, kom kyk wat het ek gekry. Julle sal julle oë nie kan glo nie. Ag nee, Bobo het ook iets wonderliks gekry. Ja, toe waarmee wil jy nou weer afwys? Sjoe, wat 'n groot vrou. Is sy dood? Nee, sy het nog nooit gelewe nie. Sy's 'n houtbeeld wat vooraan 'n skip vaskom. Sy lyk nie so koningin. 'n Mooi een, ja. Maar sy het nie bene nie en dit is grillerig. Vir my is sy baie mooi. Ek dink ons moet die koningin voor op ons boot vasmaak. Dis 'n goeie idee, maar sy's te groot. Ek dink sy was voor op 'n baie groot skip vasgemaak. Ja, 'n skip wat gesink het. Seker hier naby iewers. Help my gou maar op te tel. Ek wil haar saam met ons huis toe vat. Wat wil jy met haar doen? Haar in die tuin sit om mense skrik te maak. Help! Help my kinders, help! Help my! Dis alweer dokter Wetals. Ek hoop nie hy is weer deur die sampioenspokies oorval nie. Help my kinders, help! Ons kom dokter Wetals. Lyk my jy hou regtig baie van die houtkoningin. Onthou net, sy is van hout gemaak en sy het nie 'n rug of bene nie. Dit maak nie saak nie. Wat is kamstig vir jou so wonderlik aan haar? Haar oë Hulle ook. en haar hare? Dis natuurlik omdat my hare nou swart en stomp en afgebrand is. Trek nog harder. Trek nog harder. Trek, Bobo, trek. Kom aan, trek. Trek my hier uit. Trek. Ek het nie geweet jy's so swaar nie. Kom aan. Verskriklik baie dankie, Bobo. Jy het definitief my lewe gered. Ja. Ek waardeer dit regtig. Maar hoe het dit gebeur dat jy daar ingeval het dokter Wetals? Dit slaan my ook dronk. Ek het blomme gesoek en toe ek sien, toe lê ek daaronder. Jy moes liewer aanhou seels versamel. Dit is veiliger vir jou. O, genade. Ag nee, ag nee, ag nee. Wat is fout? Ek kan dit nie glo nie. Ag nee. Wat is fout, sê ons nou? Ag nee. Onnoosel idioot. Nou op met jou ag nee. Sê vir ons wat is fout? My leersak, my leersak, my leersak, wat het my tog besiel? Het jy jou sak daaronder vergeet? Ja, ek het my leersak met al my nuwe blommonsters, my kosbare nuwe blomme. Hoe kon ek tog so idioot wees? Ja. Gaan jy nou my sak vir my daar uithaal? Ja, ek gaan. As jy dan sal ophou kla. Ek sal, ek beloof. As jy my sak vir my terugkry, sal ek vir jou 'n groot beloning gee. Een van my skaarste nuwe blomme, om spesiaal dankie te sê. Dis 'n baie groot persent, dankie. Waar draai Moemin hulle so? Ah, hier is julle uiteindelik. Wat het julle gedoen? Moemin het die hele tyd na daai simpel houtvrou staan en kyk. Hy is heeltemal rasend gek oor haar. O, is dit? Ag, is nie. Sy's baie mooi, maar ek is nie so gek oor haar soos wat jy sê nie. Dis reg, Moemin. Moenie jou hart op 'n houtbeeld verloor nie. Kom help my liewer hierso. Reg, wat wil jy hê moet ek doen? My help om hier af te klim. Dokter Wetals het sy sak hierin laat val. Nee, ek het saam met die sak daarin afgeval. En toe het Bobo my uitgehelp en ek het my sak daaronder vergeet. Oh, Foei tog, jy raak 'n bietjie vergeetagtig. nie regtig nie. Ek onthou al die Latynse name van al die eksotiese plante. Ek gaan nou afklim. Jy moet my net nou help om hier uit te kom. Ek wag vir jou. Ek sal jou ook help. Ag, wees nog net versigtig. Sien jy al enigiets daaronder? Ek is nog nie heel onder nie. Ag, hou tog duim vas julle. Ah, ek het hom. Ag, hy het hom. Baie dankie, jy's my held. Is die blomme nog daarin? Nee, ek weet nie, jy sal self moet kyk. Wat het van jou geword, Bobo? Ek kyk net gou na iets. Ek het iets hier ontdek. O, julle kyk hier daar. Dis ons boot wat hier aankom. Ahoy! Ahoy! Dis mos goud die. Hallo mo pappa, hallo mo mamma. Roep asseblief gou vir Moepapa hiernatoe. Soos ek vir Moepapa ken, gaan hy net so opgewonde wees soos ek oor al hierdie goud. Ons het daarom baie goud gevat. Wat gaan ons nou daarmee maak, Moepapa? Dit blink so mooi. Dit sal jammer wees om dit in 'n laai te bære. Dalk moet ons dit saam met die skulpe om die roosbome pak. Hè? Wat dink jy, mamma? Sal dit nie mooi lyk nie? O ja, dit sal baie mooi pas by my rose. Dink jy nog steeds die hele tyd aan daai simpel houtpop? Hierso, Moe my. Ek gee vir jou die sneeubal persent. Ek wil dit nie hê nie. Sy's ongeskik en ondankbaar, Moemin. Jy kan dit liewer vir my gee. En so het Moomin hulle se eerste bootreis op 'n einde gekom. Hulle het besluit om altyd sonder 'n kaart te reis. Dis 'n baie groter avontuur as mens nie weet waar jy gaan uitkom nie. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie ons speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.